ons het besluit om 'n klomp ouens bymekaar te kry wat redelik ondervinding het in die videoveld en die klankveld en so, en ons het begin met 'n projek, die storie self begin skryf, en op die einde van die dag was dit toe nou baie nice geweest en die mense het gesê nee, maar ons moet aangaan met hierdie ding, en so het hy groter en groter geword. En op hierdie stadium, ek wil nie te veel weggee nie, maar kan die ouens maar verwag dat daar iets moois gaan gebeur. Die dokter het gebel. Hy sê jy moet inkom vir een van die scan of ding. Wanneer? Nee, hy het nie gesê wanneer, maar hy sê toe het al teruggebel. Wat se scan is dit? Ek weet nie, ek jou. Ja, dit is nogal interessant, want as een mens die story skryf, dan beweeg jy in 'n sekere rigting, maar as jy op die set self is, dan kom jy agter dat dit baie keer bietjie anders is. So dit wat in jou kop voor die tyd gebeur het, is nie altyd presies dit wat in die movie gebeur nie, as jy by die realiteit uitkom nie. En ek dink dit help nogal vir ons wat op die set is, en vooral dit wat volgende gaan gebeur, ook kan jou beplanning so doen op vandag se set, dat jy presies weet wat in die toekoms gaan gebeur. En, ja, ek dink dit help nogal baie. Wat vir my nog baie snaaks is in jou geval, is jy is eindelijk veronderstel om totale geheueverlies te hê nou al by die tyd. Jou balans moet totaal geaffekteer wees op die stadium. En die hoofpyne. Ons het oorspronklik, ons het nie 'n budget gehad toe ons moet om begin het nie. Inteendeel, ons het steeds nie 'n groot budget nie. Ons het ongelooflik hulp van die omgewing gekry van selfs klein dingetjies wat baie gehelp het, soos haarkappers en mense wat make-up doen en sovoorts. So die ondersteuning was baie, baie groot van die begin af. Ons het nie 'n budget gehad nie, ons is gelukkig met Wabi Produksies wat vir ons gesê het, hulle gaan vir ons die videotoerusting gee, en dan Green Galaxy wat vir ons die klanktoerusting gegee het vir hierdie film. Ons is baie dankbaar daarvoor, want as dit nie vir hulle was nie, dan sou hierdie produksie nooit op die mark of die rakke kon kom nie. Ek weet nie of dit hierdie goed. Wel, ek sal graag my nagmerries wil gaan sloer, so ek is in, ek gaan in Keisie soek. Goed, soek vir Keisie. As jy vir Keisie kry, sy vir Marden kry. As vir Marden kry, betijds kry, sy jy oplossing kry vir jou probleem. Oorweeg het, prof, kom saam. Dit was baie interessant in die begin, ek meen, ons het op een stadium van die film, toe ons hier so een kwart van die film is, moes ons heeltemal voor begin, en ons het iemand ingekry wat vir ons gehelp het met die acting, met die akteer wees van hierdie hele story. Dit was moeilik in die begin, vooral die heel eerste set, dit is net een ander wêreld waar nou inklim. Ek dink, ons hele idee was om hierdie film anders as die Afrikaanse films te maak, in die mate van, ons wil natural wees. So, ons het van die begin af gesluit, ons is nie skrip vast nie, ons gaan nie precies dit wat die boek vir ons sê nie, ons gaan een natural omgeving wees. En ek dink, dit het alles op die ouwe en baie makkeliker gemaakt, en dit maak hierdie hele film ook baie meer geloofwaardig en realisties. En dit is so'n bietjie anders te as wat die normale mark dit ken. Wat het baie anders te is, maak, ons het onbekende akteurs, so ons het 'n klomp nuwe akteurs wat nou inkom. Ek dink, daar's 'n paar verrassings wat van die mense dalk kan sien. Dit is heeltemal ander storielyn. Ons het gekyk na die Afrikaanse storielyne wat heidaglik beskikbaar is, en ek dink hierdie is heeltemal iets anders te. As die mens eers hierdie film begin kyk, dan wil jy nie ophou nie, jy wil net kyk wat verder gebeur, so, ja, dit is heeltemal anders te. Luister, ek kan sorry oor nou. Jy nie huis werk om te doen. Stop met jou asshole attitude, want het stond my nou lang al nie meer aan. Ja, soos ek reeds gesê het, ek speel die rol van Brent Sanders. Brent is een moeilike ou, baie wisselvallig. As jylle die film sien, sal jylle sien, daar is baie omstandighede in sy leven wat moeilik is. Maar hy kom uit die agtergrond uit wat hy baie ondervinding het, in dit wat hy doen. Hy vat nie strooi nie, maar daar is baie emosies betrokke met Brent. En wat het vir my makkeliker gemaakt het is, baie van die omstandighede van Brent is baie dieselfde as my eie, so dit was vir my redelik makkelijk om binnen in hierdie rol in te klim en om te vertolk. Jy weet wat, ek nie tyd vir die shit nie. Praat jy? Nee, Boeta, nee, reilig, ek nie tyd vir soeke shit nie. Brent, give me a chance. Ek het ons gesê, ek is ernstig, ok? Kom sê op kak. Dis een joke gewees, jammer, ok? Ok, om te begin,
Hierdie hele story kom vandaan van baie lang terug, was daar myn wat toegeval het, en as gevolg van die omstandighede wat daar gebeur het, het daar dingetjies gebeur wat Brent en Aiden op hierdie missies gesit het en baie ondervinding gegeet en dit wat hulle gedoen het, ek wil nie te veel uitbrei nie. Die story raak baie spannend, dink ek is baie aksie en toch is daar drama ook, so dis so 'n bietjie iets van alles wat die gehoor behoort op hulle tone te hou. Aiden Beckley, dis die rol wat ek vertolk. Hy het gitaar gespeel by die NG Kerk, as 'n rhythm gitarist. Ek dink dis wel sy talent raak gesien het. Maar op meer ernstiger, hy het 'n bietjie van 'n probleem met voginname. Ek dink nie soseer dit is om die verlede nie, dit is meer om met Brett Sanders om met alles beat. Maar hy het 'n goeie vriendskap met Brett Sanders. maar kyk, het is bietjie 'n cosmic world, dink ek, is 'n bietjie meer, ek dink Suid-Afrika het so iets al gesien he. Ek dink wat hom anders maak is al die ander huidige producties, is klaar die naam, daar sê heavy contrast in die naam. Ek dink Bed van Water gee jou heeltemal 'n verkeerde idee waar die ding rarig gaan, so ek dink van die naam af al begin hierdie movie, heeltemal is iets anders. Tell me, Aiden. How are those nightmares of yours, Jay? Ashley, tot vandag toe weet ons nie eens wat met ons gedoen gehad het. En los my drome uit, jy sal nie verstaan nie. Kan men spanning verwag, natuurlik, en baie. Ek dink met die verskillende karakters, soos Cody en Sanders, gaan jy definitief, is 'n goeie resept vir spanning. Yes, dit was so baie. Kyk, dit is... is eerstens een splint in die ervaring, so ek dink in die opsig is het moeilik om een highlight uit te lig, maar as totaal was dit een moeise hoogtepunt, ek dink dit is crazy vir die eerste keer. Is allemaal weg? Ek veel gewag, Stella. Sanders like het nie as ons so met hom praat nie, hoor. Die missions is erg vir hom. Hy moet maar sy sê, is ek bietjie drop. Rarig. Want ek het jou gewaarskie. Hy moet maar oor het kom. Genoeg changes met kleren. Kom ons gaan. In so'n movie is daar natuurlijk iewers een deel wat snaaks moet wees. Ek dink Cody se scene waar hy homself warm-up was vir ons allemaal nogal een bietjie van een crazy oomblik, maar nee, alweer, en soms baie snaakse geit, jy weet, behind the scenes is eindelijk snaakse as enig iets anders, wat jy so gelag is, dat jy wens net nie meer kan nie. Maar ja, nee, paar funny bits, baie. Wauw, is dit Afrikaanse movie die? Yep. Het jy dan enige vooruitsigte vir die toekoms in die film bedrijf? Ja, New York, van New York af Amsterdam, en dan is ons by een scene in Australië, ek klaar gekom daarvoor, maar as jy net vir nie vir die jaar so baie nie.